Nou ja, mijn naam is Johan Wiskus. En ik moet zeggen, die dametje praat nogal eens mooi, hè? Maar laat ik nou eerst meer vertellen. Die Sunset Avontuurplaats in Kamterijn is 27 kilometer buiten Veldruf. Sommer net zo katspoegie buiten Dwarskersbos. Die 480 hectare plaats een lekker bije spasie met prachtige oude bomen wat skadies gooi en picknickplek biedt. En soos jy inry, voel jy sommer al klaar. Dis mos plaas die. En dis waar ek wil wees. Kom, ek begin by die begin. Plaats trouwens, dis mos deesdae die inding. En ons skier is omskep in een gemakkelijke, stijlvolle en prankie mooi troulokaal, wat een saal, onthaalarea en een kroegspasie insluit. Die terrein is natuurlijk enige fotograafse droom en gee die perfecte afronding aan trouwfoto's. En terwijl jy met die kiekies bezig is, kan jy gasten rustig onder die grote ouweyeboom ontspan met een vars cocktail in die hand. Maak sommer een naweek trouwe daarvan, man. Dan het ons die lapa of die kuiergat, soos ek het noem. En of het nou is vir een bachelors, een verjaarsdagpartijkie, schooluitstapie, kinderpartijkie, een lekker dans of een spanbouw, you name it. Hier word gekuier dat die biesjes bewe. Die lapa het elektriciteit en is gerieflik ingerig met een kombuis wat een ijskaats, een vrieskaats, een microgolf oond, eetgerei en opwasgeriewe binnen en buiten het. Aan die binnenkant is daar netjies badkamers en een kroegarea. Aan die buitenkant is groot speelplek vir kinders. En by die boma, recht langs die lapa, maak ons jou bonfire. En dis dan waar die kuier begin. En moenie vergeet van die buitenlucht jacuzzi recht langs die lapa nie. Vars plaaslig, vriende, braaivleesvuur, het jacuzzi en jy. Ons kampterrein het 22 staanplekke wat gesamentlike karavaan kragpunte en krane deel. In die middel van die kampterrein is die kuierkraal met groot viermaakplek, opwasgeriewe en toilette. Jy kan ook by jou staanplek vierkie maak as jy wil. Die ablisie is netjies en genoeg warm water vir amal. 6 persone word per staanplek toegelaat en tente, karavane, bosvans, motorhomes en allerlei fancy dinge is amal welkom. En as jy nie jou eie tent het nie, dis ok. Net vir 'n paar rand extra kan jy 'n tent, matras en oorlaken by ons hier. Ons sal self alles vir jou op en afslaan. Maar ek babbel al klaar te veel oor die nitty-gritties. Kom ons skuif aan na die hoofgereg van die prettige plaas by Skaart. Dit waarvoor almal gewag het en nie genoeg kan kry nie. Die aktiwiteite. Ons het 'n hele paar quads op die plaas en ons bied verskeie ritte aan. Maar bring gerus ook jou eie quads op vir two-wheelers en kom verken ons bane. Daar's 'n 4x4 route sowel as 'n platbaan vir die van julle wat 'n meer rustige rit verkies. Dis natuurlik ook lekker nommerpas vermaak vir ma en pa met die jong kinders. Die idee is dat almal dit moet geniet. So jy hoef nie 'n quad expert te wees nie. Selfs al is dit jou eerste keer op 'n quad, jy is steeds net so welkom. Ons sal jou gou te wys maak. Nou kom ons by die andere trekpleister, paintball. Paintball ook. Dankie. Dankie hulle het my gesien nie. Almal praat ook altyd van die balle waarin jy klim en dan so moet trap so of jy hamster is. Mense, dit word zorpballe genoem en ons het dit en dis pret. Alle ouderdomme is welkom en as jy dink jy is fiks genoeg, kom, spring in. Kleiduif skiet met die haalgeweer is baie gewild en mans en dames geniet het terdee. En nee, allerlei bochtstories van die geweer wat jou skouer afskop of uit lid uittrek is nie waar nie. Dis veilig en een van die lekkerste lekkers om so in die veld te staan met die haalgeweer. So asof jy baas is van my plaas. Nog een treffer is ons nieuwe 4x4 baan wat evenveel vermaak biedt aan die manne wat meer belangstel in een sachte 4x4, sowel as die meer ervare harrebaarde wat hulle stel wil kom wees. Dis jou voertuig, jy weet wat jy kan doen, en ons is reg vir julle. Dagbesoekers is natuurlijk ook baie welkom. Ons vra een klein toegangsfooi en dit sluit die gebruik van die swembad, die trampoline en speelparkie in. Pak gerus een picknickmandjie of bring vleis saam en kom braai. Verder het ons visvang, kettieskiet, pijl en boog, pellets, volleyball, cricket, darts en een hele string ander activiteite wat in sakpaspryse geniet kan word. Ons hou van mense en ons doen moeite om seker te maak ons gaste word op die hande gedra soos nog nooit van tevore nie. Ons nooi julle allemaal uit. Skole, kerke, maatskapie met spanbouwe, karavaanklubs, natuurliefhebbers of mense as julle wil trou of 'n familie saamtrek wil reël of 'n partytjie wil hou en sommer net wil wegbreek.
Die Sunset Avontuurplaas in Kantering is jouw eerste beste optie. Gun jezelf een wegbreek. Jij verdient dat mos. Nou ja, groeten van mij, Johan Weskes. Die baas van die plaats.